Wat is die enkelvoud van die woord alumni? En kan 'n mens praat van die alumni van 'n besigheid of net van die alumni van 'n opvoedkundige instelling? Kom ons vind uit in die waarvandaan van woorde met Su-an en Sophia. So, Sophia, ek weet twee goed van die woord alumni. Eerstens, dis nie 'n kaas nie, en tweedens, dis 'n Latynse woord. Maar verder moet jy my asseblief vertel. Goed, kom ons begin by die morfologie van alumni, die bou van die woord. Dit is 'n meervoud. Dit verwys met ander woorde altyd na meer as een persoon. Die enkelvoud is alumnus, dan is dit die manlik, of alumna, dan is dit die vroulik. Ah, daar kom die standaard 7 Latijn nou weer terug na my toe, dus soos primarius en primaria. Ja, dus die patroon in die Romaanse tale is die A-uitgang is gewoonlik vroulik en die US-uitgang is gewoonlik manlik. So is 'n pizza vroulik? Ek weet nie, maar vrouens hou van pizza. Ja, maar vrouens hou ook van margaritas. Dis dalk 'n beter vroulike verwysing. Ons loop hulle albei kaf. Geen probleem nie. Ons loop hulle kafia. Ja. Wat is die oorspronklike betekenis van alumnus of alumna dan? Die woord alumni, wat ons nou in Afrikaans gebruik met so in die meervoudsvorm, verwys altyd vir ons na oudstudente van 'n college of 'n universiteit. Maar dit het so met die jare, dink ek, het dit begin oorspoel na oudskooliere ook, oudleerders. Vooral as 'n skool 'n lekker ryk geskiedenis het en daar 'n alumni fonds is. Oorspronklik het ons hierdie woord uit Latijn gekry en daar was die letterlike betekenis van alumni is om te voed, om te koester. En blykbaar as mens nou in die Romeinse reg gaan kyk, dan is die woord alumni die term wat gebruik word om na 'n kind te verwys of kinders te verwys wat in pleegsorg geplaas is. Met ander woorde, hierdie kinders is by families of by gesinne geplaas met die idee dat hulle dan deur die gesin versorg word en opgevoed word. Sjoeg, dit was jou opvoeding begin letterlik by die huis. Nou, kan een mens verwys na die alumni van 'n besigheid of net van 'n opvoedkundige of skolastiese instelling? Weet jy, oorspronklik, ek dink in Afrikaans verwys ons nog meestal met alumni na oud studente en oud skooliere, maar dit is besig om oor te beweeg na oud werknemers of enige iemand wat van tevore 'n verbintenis gehad het met 'n organisasie of met 'n maatskappy. Ek dink die maatskappye hou daarvan om die persoon se naam nog te gebruik wanneer jy weet dit by bemarking gaan of so. Dis interessant, so alumni het twee enkelvoude, alumna, vroulik of alumnus, manlik, en alumni beteken letterlik om te voed of om op te voed, en alumni behoort dan nou aan Akademia en hulle alumni, nadat hulle dit by die WAT gekoop het. So wees op die uitkyk vir die woord pionierswerk, wat ook bespreek word en ook nou aan Akademia behoort, op akademia.ac.za.